Dan my broer, my sis, jy het al gehoor van ouens wat sê, hey, die man kan operate. Nou, ek weet nie van een lekker Afrikaans vir die ene nie. Die vrou, die leier, hey, sy kan operate hoor. Nou, opereer klink vir my soos een operatie van een dokter. Maar ek wil toch vir jou sê, jy kan een taak mag hê. Ons sal het nou nie sê in operatie, wat was dat ene met die olifant operatie, wat? Wat hulle moes die olifant gaan red het? Ja, daar enekie, daar sê. Nou ek sê, jy kan een taak mag gee, my broer, my sis, hulle is dier die weermacht, hulle is opgeleid, hulle is fantastisch, hulle is excellent in wat hulle doen, hulle is skillful, hulle het het als. Hulle is professioneel, hulle weet precies wat om te doen, wanneer en hoe om dit te doen. Weet jy, maar die fantastische taak mag, kan so klomp skande bring, kan so gemors veroorsaak. As hulle moet die president beskerm, as hulle die persoon moet beskerm, en hulle reageer op die verkeerde tyd. Daar is een ding wat alles gaan bepaal, en dit is, can they operate through submission? Operate through obedience. Gaan hulle luister, precies wanneer die opdracht deurkom, nou, doen dit, op daardie plek, op daardie oomblik. Gehoorsaamheid aan die einde van die dag, my broer, my sis, is die sleutel. Jy kan hoe die woord ken, jy kan hoe reg leef, jy kan hoe absoluut verstaan hoe om saam met God te wandel, verstaan hoe om die lewe te leef. Maar op die oomblik as God praat en jy moet gehoorsaam wees, op die uur, op die minuut, op die dag, in die week, dis wat alles gaan bepaal. En die eerste van alles is, dis nou die oukies in die army, as hy nou geen opleiding gehad het nie, as hy geen opleiding gehad het nie, en hy luister nie vir die korporaal nie, dan is het nog ok. Dan is het nie een skande nie, want hy het nie opleiding gehad nie. Maar as hy die opleiding gehad het, en hy is deel van die ontzaglike speciale taak mag, en hy weet nie hoe om gehoorsaam te wees nie, hy weet nie hoe om te onderwerp aan die opdracht wat kom van hoër gesag nie. Hy weet nie hoe om te reageer tot hoër gesag nie. Dis is skande. My broer, my sis, as die kerk dan die woord gehoor het meer as eenmaal, as ons dan die woord van God meer as eenmaal, of meer as tienmaal, of kom ons probeer, tel hoeveel keer het ons die woord gehoor, nie net op 'n Sondag nie, maar wanneer jy hom lees, wanneer jy na iets luister, wanneer jy een lied sing, wanneer jy na een lied luister, hoeveel keer het ons die woord gehoor, en weet ons eindelijk hoe om te reageer tot God, en weet ons eindelijk hoe om gehoorsaam te wees. Dan denk ek, dit bring ons by die uitdaging, as ons vandag praat, nog steeds oor die goeie werke wat God vir ons voorbereid het, weet jy, do hier en nou by, ja, weer eens die Hebreeuwse woord wat een woord is, en die woord in Afrikaans staande beteken het luister, jy het gehoor, maar jy het nie geluister nie, dis hoe dit vertaal word in Afrikaans, soveel het gehoor, maar het nie geluister nie, en die luister is, ek vat dit en ek doen dit, ek hoor dit en ek doen dit, dan het ek geluister. Dis wat God van jou vraag, dis wat God van my vraag. So my broer, my sis, as jy die mandaat gevat het wat God vir jou het, om die goeie werke te doen wat God vir jou voorbereid, lang voordat jy gebore is, dan kom ons vandag by, hoe gaan jy reageer in onderwerping? Nou in Afrikaans sê ons dan opereer deur onderwerping. How you operate is through obedience. Operate through obedience. In Afrikaans opereer deur onderwerping wil ek sê. Jy sê die fantastische taak mag, jy weet hoe om die ding te doen, maar die kruks van die saak is, wanneer die opdracht deurkom, moet jy binnen een sekond reageer
Dis nou heel toevallig hele story van Trump ook wat geskiet is, maar nou ja, net hier die oor, ek weet nie wat die dag gebeur nie. Maar in so'n geval is dit die onmiddellike binnensekond, is daar een reaksie van die wat opgeleid is om te beskerm. Ja, dan denk ek aan my en jou, my broer, my sis, as ons so sensitief vir die geest kan wees, dat as ons weet wat God sê, hallo? En op die oomblik as die Heilige Geest praat, het ons net onmiddellik sal reageer. Dit het te doen met die sensitiviteit, dit het te doen met die respect, dit het te doen met die opleiding waar die ons net opgeleid is hoe om te skiet nie, hoe om weg te kruip, hoe om te beweeg, hoe om die vijand te sien, hoe om die nietste technologie te kan gebruik. Al die goed is fantastisch, maar hy moes leer hoe om sy kop, hoe om sy hart, hoe om sy lichaam, hoe om sy lyf, hoe om sy als te kry, dat niks van hierdie goed moet gebeur nie. Niks van hierdie goed wat ek het en wat ek geleer het moet gebruik word nie, tensy die opdrag kom en ek onderwerp aan daardie opdrag. Ek stry nie oor die opdrag, ek twyfel nie oor die opdrag, ek gooi nie 'n vraagteken oor die opdrag nie. As daai opdrag kom in daai sekond, is daar 'n reaksie. En dit maak hom deel van hierdie excellent, spesiale, fantastiese taak mag wat net weet om dit te doen. Gehoorzaamheid, onderwerp, hoe jy dit ook al wil sit, dit in die einde van die dag kom het op diezelfde neer, want die onderwerping het te doen met, ek het respect vir die een wat praat en ek gaan reageer op wat hy sê, ek kan onderwerp aan my vrese, ek kan onderwerp en ek kan my leven so inrig, dat wanneer ek die woord hoor, soos nou, ek kan daar so sit, ek kan hier sit, waar ook al sit, en ek kan vir myself leer, dat ek hoor die woord, maar ek hoef nie te reageer nie, ek hoef nie te luister tot die woord. Ek hoef nie te luister na die woord. En ek leer my dieselfde dier, dat ek die woord hoor, maar ek hoef nie dadelijk te reageer tot dit nie. Ok, al die regte goedjies doen in die week, my boet, my sis, maar as ek nie myself leer, hoe om dadelijk met respect te reageer tot die woord van God nie, What a waste of a life. As jy deel is van daar die ontzaglike taakspan, die taak mag wat net precies weet wat om te doen, maar ga nie luister. Dis nie dat ons nie wil luister nie. Maar ek het nie geleer hoe om onmiddellik te reageer met gehoorsaamheid nie. Nou, dis my uitdaging, verseker, dis jou uitdaging. Dis die kerkse uitdaging meer as ooit tevore. Meer as ooit tevore, my boek, my sis, en mag ons verstaan hoe om hom so te dien, dat waar hy is, daar sal sy dienaar ook wees. Met wat hy sê, sal ons sê. Wat hy doen, sal ons doen. Laat het so wees, in Jesus naam. Oh, ons gaan vir die eerste skrif. Opreer die onderwerping. Weet julle nie, dat aan wie julle self as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is. Nie of van die sonde tot die dood, maar of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid. Gehoorsaamheid tot geregtigheid, gehoorsaamheid tot die statuur van Christus. Maar ek geef vir myself een statuur aan my vrees. Ek geef vir myself een statuur aan my kompromie. Ek geef vir myself een statuur aan hoe ek die dinge sien. En hoe ek die dinge sien, dit voel vir my, ek het die reg om te maak soos wat ek die dinge sien. En ek sal onmiddellik reageer op hoe ek voel. Of ek sal onmiddellik reageer tot die woede. Of ek sal onmiddellik reageer tot die verwerping. Ek sal onmiddellik reageer, want ek gee myself om gehoorsaam te wees. En ek word 'n diensknegt van my emosie, ek word een diensknegt van my negativiteit, ek word een diensknegt van die issues wat ek met die elke het. Ek word een diensknecht van my intimidatie, van wat ook al. Want, maar een diensknecht gaan ek en jy wees, of ons nou wil of nie. Ek gaan my vlees dien, ek gaan misleiding dien, ek gaan die vrees dien, ek gaan die versoeking dien, ek gaan die welis dien, ek gaan wat ook al, maar ek gaan iets dien. Jy is gemaakt om iets te dien, maar die dien net te doen met wat? Dit te doen met die aanbidding. Want die dien is in die context van ek gaan iets aanbid. En omdat jy nie een aap is nie, nie van een aap kom nie, maar van een mens, en met die geest van God, God sy geest in jou ingeblaas het,
toe jy lewende mens geword het, 'n lewende wese geword het, roep daai gees uit tot gees en wil iets aanbid of wil iemand aanbid. En in daai konteks is gehoorsaamheid is the evidence that your worship is not cheap. Gehoorsaamheid is die bewys dat jou aanbidding nie goedkoop is nie. Ai, ja, dit is 'n goeie sin om neer te skryf, maar toe maar. Gehoorsaamheid is die bewys in jou lewe dat jou aanbidding tot God nie goedkoop is nie. That is not cheap. Mag die Here my help, mag die Here jou help. Weet jy dit dan nie, ou? Weet jy dit nie, boet? Weet jy dit nie, sis? Dat jy gee jouself as ek die dienskneg tot beskikking. Ek is tot beskikking. Daai ou van die taak mag, ek is tot beskikking. Jy gaan in die armie, jy gee jouself, jy leer dissipline, maar aan die einde van die dag met al daai dissipline, al daai skill, al daai hoe om hierdie fantastiese, ek wil nie sê fantasties nie, want ek kan destructiewe missiele en al hierdie goed te gebruik. En jy het net absoluut hierdie skill. Jy weet net hoe om hierdie goed te doen. As jy nie saam met dit geleer het hoe om te onderwerp aan gesag nie, gaan jy gemors maak, gaan jy skade nie net bring nie, jy gaan verwoesting bring. So dit is gevaarlik om die woord te ken, dit is gevaarlik om baie van die woord van God te weet, maar ek weet nie hoe om te onderwerp en net te reageer wanneer God sê, doen so, maak so, vergewe dadelijk, wees lankmoedig, bly stil, moenie nou praat, beweeg in geloof, bewaar die hart, bid, nou in tale, wees rustig, laat my vrede toe. Hoeveel keer wat God wil iets sê, en waar ek dit nie net is van, hy is die baas en ek is die dienskneg nie, maar in hierdie dienskneg verhouding, hoe meer ek sy hart ken in daai onderwerping, dan kom Jesus en hy sê, ek noem julle nie meer dienskneg nie, ek noem julle vriende. Want julle weet nie net hoe om op die woord te reageer nie, julle weet hoe om op my hart te reageer. En hoe meer jy gehoorsaamheid leer, hoe om op God, aan God te onderwerp, 'n dienskneg, om aan sy woord te onderwerp, aan sy opdrag te onderwerp, aan sy uitdaging te onderwerp, aan wat hy ook al sê te onderwerp, aan wie hy is te onderwerp, nie wie ek is nie, maar wie hy is te onderwerp. Hoe meer ek daai verstaan as 'n dienskneg, wat myself, allemaal sê, tot beskikking stel. Jy stel jouself tot beskikking, klaar. That's it. Jy stel jouself tot beskikking aan iets. Die grootste vraag is, tot wie? Maar jy is op hierdie stadiums wat jy hier sit, tot beskikking van iets. Tot beskikking nou van die Heilige Gees om met jou te praat. Of nou is jy tot beskikking van een of ander iets van waar jy net flout deur hierdie lewe. Jy is tot beskikking om jouself te regverdig met wat ook al jy hoor dat jy eintlik alright is. Maar dit beteken ook nie, jy moet tot beskikking wees van die gees van veroordeling wat jou net veroordeel en oor hoe jy die goed verkeerd doen nie. Nee, die gees van God gaan jou nader bring om die lewe te leef waar daar van 'n oorvloed is. Jesus wat gekom het om ons lewe te gee en in oorvloed. Johannes 10:10, nee. Volgende jaar, daar gaat ons. In die Amplified, ek het hom in die Amplified al gelos. You have given me capacity, the capacity to hear and obey. Almal sê capacity. God het jou daai kapasiteit gegee, my boet, my sis, om hom te hoor en te gehoorsaam. I delight to do your will, oh my God. Dis net as jy in 'n verhouding kom. I delight to do your will. Daar is soos al wat die demon is, verstaan onderwerping. But they don't delight to do God's will. That's only in relationship. Is ons nog hier? So wanneer ek in die woord inklim,
dan moet ek sê, Here, ek wil dit geniet. Ek wil dit geniet om die woord te leer ken. Ek wil dit geniet want ek wil sien in my wandel dat ek geniet het om God te gehoorsaam. Nie soos in, ek het dit gemaak. Ek sien die moeilikheid nie. Nie die ding van ek is in die moeilikheid en ek is nie in die moeilikheid nie. Maar hoe kan ek in 'n verhouding so inkom dat ek het geniet die voorreg om vir daai persoon koffie te maak? Jy weet, dis vir jou, jy geniet het om vir daai persoon iets te doen. Maar as hy nou nie reg reageer nie, dan sit ook die Here wat net seker maak jy dit vir hom gedoen. So moet dan nie ophou nie. Want as die Here betrokke is, gaan jy partykeer goedjies moet doen vir iemand wat die Here sorg dat daardie persoon nie die waardering vir jou wys nie. Die duiwel wat in daai persoon werk wat so ongeskik is. En partykeer is dit toe nou nie die duiwel nie. Partykeer is dit toe die Here wat jou wil inlei in 'n dieper kwaliteit aanbiddingslewenstyl. Dis die tyd vir offens, dis die tyd om was offens aanstoot te neem. Dis tyd om aanstoot te neem. Dis tyd om jou hart toe te maak. Dis tyd om jouself te regverdig van weet jy, ek gaan dit nie meer doen nie. Ek gaan nie meer hierdie nonsens vat van daai persoon nie. Hy kan my order, hy kan my dit, ek kan maar ek vat nie meer hierdie nonsens nie. En al wat die duiwel sê, ja. Maar die Gees wil sê, gaan jy dit nie vir my doen nie? Hoekom doen jy dit nie volgende keer vir my nie? Hoekom sê jy nie volgende keer, Here, ek doen hierdie vir u en vir u alleen. Nie, ek doen dit vir u alleen en die ou, hy's gone, maar ek doen dit daarom vir die Here. nie met die attitude nie. Glad nie, dit stink. Mag God jou help, my broer, my sis, want God het jou die kapasiteit gegee, dat jy kan hom hoor, jy kan hom gehoorsaam. Hy het vir jou alles gegee, sodat jy verstaan hoe om hom te gehoorsaam. So as God van jou vandag verwag om 'n lofoffer te gee, op 'n stadium wat jy voel, jy wil glad nie 'n lofoffer gee nie, dan sê jy is omdat hy 'n diepte, 'n volwassenheid in jou wil werk, sodat wanneer jy in die week ingaan, storm of omstandigheid nie oor jou gaan loop nie, dat jou sukses jou nie gaan verdrink, dat jy nie verstaan hoe om asem te hê om God te aanbid nie, want jy is verdrink deur jou sukses. Nee, God gaan ons help, amen. I delight to do your will, oh my God. Spreek die skrif, praat hom oor jou, spreek hom oor jou lewe, praat die woord oor jou lewe, praat die woord oor jou lewe. Hallo, hoe sê jy? Jy spreek die woord totdat jy hom glo, en dan spreek jy die woord omdat jy dit glo. Amen. Jy spreek die woord totdat hy werk, en dan spreek jy die woord omdat hy werk. Want jy het respect vir die woord, want jy weet, wanneer jy werk, kan jy net 'n goeie gemors uitwerk. Daar sê, next one, Johannes 4. Jesus sê vir hulle, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te volbring. Met my sis, mag ons dit vir ons so belangrik wees, nie in performance nie. Daai, wanneer jy nou daai steak moet eet en daai groente moet eet, dan is dit nie omdat jy wil perform nie. Ag nee, toch. Dit is omdat jy dit gaan geniet en omdat jy weet, as jy nie dit gaan eet nie, gaan jy, as jy nou, kom ons gooi hom na 40, na 60, na 2 maande, ek dink jy gaan hemel toe of hel toe, wie ook al jy is. Een van die twee. Mama, my voedsel is dit wat ek weet wat ek wil, dit wat ek nodig het. Jy het nodig om dit te doen. As dit jou voedsel is, dan is dit nie, ek is veronderstel om dit te doen, of ek moet dit doen. Jy as 'n wese, jy as 'n mens besluit, ek kan nie sonder dit leef, as om God se wil te doen nie. Ek kan nie bestaan, ek kan nie leef, ek kan nie gesond wees, as ek nie sy wil doen nie. Hallo? My voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het. As jy nie gaan eet nie, as jy niks gaan eet nie, gee jouself 'n maand. Kom ons kyk wat gebeur. Nou wat van, as Jesus sê, dit is so kardinaal vir my bestaan nodig, my as mens.
Hy sê vir jou, as hy sê vir die mense, ek as die seun van God, my voedsel is om die wil van die Vader te doen, wat sê hy vir jou? Jy kan nie leef as kind van God, as jy nie sy wil gaan doen nie. Gehoorsaamheid, as jy nie opereer, as jy nie beweeg, as jy nie wat jy doen vanuit die gehoorsaamheid tot jou God nie, vanuit die onderwerping aan sy wil nie, dan hoe wil jy bly leef? Hoe wil jy die lewe moet in jou wees? Hoe wil jy, hoekom sal jy verbaas wees dat die dood nie in jou verhouding met God kom nie? Dat jy voel geestelik dood, jy voel, dan is dit nie noodwendig net iemand wat vir jou bid nie, dan is dit nie noodwendig tyd met God nie, maar baie keer is ons, voel ons geestelik dood omdat ons nie gehoorsaam is aan die woord nie. Is ons hier? Nie vanuit performance nie, maar jy het respect vir hom, as die finale autoriteit, en jy is lief vir hom, en omdat jy hom lief het, daarom wil jy dit doen. Daar sê, kom ons gaan. Elke wat dan na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man, wat sy huis op die rots gebou het, en die reën het geval, en die waterstroom het gekom, en die wind het gewaai. En teen daar die huis aangestorm het, dit het nie geval nie, want sy fondament was op die rots. Almal sê rots. Ok, my boet my sis, so jy moet gehoorsaam wees, en God wil jy moet gehoorsaam wees, anders gaan hy jou straf, dat jou huis val. Nee, dit is net een beginsel wat werk, en God wil nie hee, dat jou huis moet val nie, God wil nie hee, jou leven moet in mekaar stort nie, God wil nie hee, jou toekomst, dit wat hy vir jou het, met jou gesin, met jou huwelik, met dit, hy wil nie hee, dit moet in mekaar stort nie. Daarom geef jou alles wat jy nodig het, alles wat jy nodig het, dan is iemand wat klop in die deur, denk ek, weet nie waar nie, maar alles wat jy nodig het, om 'n lewe te bou, waar standvastigheid daar is, en soos het ons al baie keer gesê, onthou, as die Here gesê het, ek, die hemel en die aarde gaan geskit word, dan het hy nie gesê, pas op, die duivel gaan die hemel en die aarde skit nie, hy het gesê, ek, die Here, gaan die hemel en die aarde skud. Die Here gaan die hemel en die aarde skud, en beteken, dan kan jy bid, en die vijand bestraf, en hy staan, en hy kan lach, en denk, wat die ding is, gaan met jou aan. Ek is nie eens betrokken nie, lees nie jou ook jou Bybel. Die Bybel het gesê, die Here gaan die hemel en die aarde skud. So waar moet jy bid, in die naam van Jesus, dat sekere goed uitgekanseleer word, en waar moet jy bid, dat jy sal wysheid hê, hoe om te lewe te bou op die woord. Hoe gaan jy bou op die rots? Ja, ek bou op die rots my huis, want ek glo die woord. Nee, jy bou nie die huis, jou huis, jou lewe op die rots, omdat jy die woord glo nie. Jy bou dit nie op die woord, omdat jy die woord memoriseer nie. Jy bou dit nie op die woord, omdat jy respect het vir die woord, en baie keer na die woord kyk nie. Hallo? Jy bou jou huis op die rots, om jy die woord doen. Almal sê, doen. Almal sê, gehoorsaamheid. Sonder gehoorsaamheid, my boet, my sis, jy kan die woord so ken, weer eens, jy kan so skielvoel wees, jy kan so fantasties, elke skrif jy jou kop herken, man, jy kan so precies weet, die antwoorde in situasies, die wysheid, jy kan so weet, wat gaan aan in die wêreld, jy kan so profeties wees, soos wat jy wil, ja, al die goeikies weet, maar as jy nie gaan, gehoorsaam wees, aan wat God môre sê vir jou, bom, om te doen, jy bou nie een huis op die rots nie, jy bou een huis op sand, met al die enorme lot openbarings en beloftes waarop jy staan en dinge en hoe jy leef en hoe jy probeer leef en hoe jy dinge probeer recht doen, as gehoorsaamheid nie deel word van die, wat is package in Afrikaans, van die pakket, as gehoorsaamheid nie deel word van jou levensstijl nie, dit beteken niks, God het sê, ek geef jou die kapasiteit om my te gehoorsaam, daarom vereis hy dit van jou, en daarom gaan jy rekenskap gee, as jy nie gehoorsaam is nie, want hy het jou die kapasiteit gegee, om gehoorsaam te wees. As ek vanmorgen hier goed sê, dan sê ek jou eerst, die Here help my, help my, amen, is jylle met my, jy is een verstandige man,
Wat is die ander man? Een stupid man. Hoe neem een mens dit? Hoe sê jy dit? Dat het nie sleg klink nie. Een onverstandige man, ja. Dan klink die sonde daarom nie groot nie. Wat sê ons vir mekaar, my boet, my sis? Gebruik jou verstand. En as jy jou verstand wil gebruik, dan beteken het, jy doen wat God sê. Wie is die verstandige man? Wie is die ou wat sy verstand gebruik? Dis die ou wat doen wat God sê. Maar daar is so'n paradox, as jy jou verstand wil gebruik, beteken het nie, jy weet hoe om logisch die dinge uit te redeneer. As jy jou verstandige man is, dan weet jy, ek gooi die stok neer. Jesus sê, God sê, gooi die stok neer. Wat is die logika in dit? En dan word die ding, een slang. Gryp hom, heeltemal onlogies. Loop rondom die mure. Heeltemal onlogies. Gaan was jou 7 keer in die water, maar actually is daar, aan die ander kant daar, waar die man vandaan kom, is dan baie beter water om in te was. Laat hulle sit in groepe, 5 broodjies, 2 visies. Gaan kyk daar aan die een van die visse, hulle het geld in hulle mond. Gooi die net aan die ander kant, want al die visse swem aan die linkerkant van die boot, nie aan die rechterkant van die boot nie. Wow! Weet jy, wie is die ou wat slim is, die ou wat verstandig is? Die ou wat daai geklike strategie volg. Die ou wat die guts het om gehoorsaam te wees aan God. Dis die verstandige ou. Wie is die stupid? Ek moet nie vir iemand sê, stupid nie. Jy kan sê vir wat hy doen, is stupid, maar niemand is stupid nie. Die Jerusse kinderkies is nie dom nie. Hallo? En dit is hoekom ons, God ons verantwoordelik hou, in dit wat ons doen. Van sy slimheid is in jou. The mind of Christ is in you. Die sin van Christus. The mind of Christ is in you. Amen. Reen het geval, waterstroom het gekom, winde. En die Here gaan die winde stuur. Die Here gaan die storm stuur, soos wat ons baie keer gesê het, want die Here wil breek met jou. Die Here wil breek met sy kinders. Die Here wil vir die res van die wêreld wys, hoe, waar is die antwoord? Waar is die antwoord? Kyk na my kerk, kyk na my kinders, wat my vrees, wat respect het vir my, wat doen wat ek vir hulle sê, en doen en leef so, as die nasies kyk wanneer die storms en die winde kom, mag Godse genade oor die nasie wees, deur dat daar kinders van God is in die nasie, wat volwassen genoeg is, dat hulle op die woord van God gebou het, deur om dit te gehoorsaam, so dat die nasie kan sien. Daar is die oplossing. Daar is die oplossing. En jy weet, selfs die ouens wat die gemors aangevang het, selfs van ander nasies, toe hulle besluit, ons gaan die God van Israel dien. Toe mag hulle ook in die huis in haar doen. Toe mag hulle ook in die plek wees. Toe is hulle nie doodgemaak nie. Hallo? Kom ons vat maar die 10de plaag selfs, ne? Die bloed aan die kozijn. En dan gaan die geest van die dood kom en in die huis in gaan en sê, wie het baie goed geleef en wie het toch maar sleg geleef? En partij doodmaak en partij nie. Nee. In die bloed van Jezus, my broer, my sis, het jy so'n fantastische nieuwe geleentheid morgen, door die genade van God, door die bloed is morgen altijd een nieuwe geleentheid. En kom God en hy vernietig nie, want as hy die bloed sien, dan sê hy die perfecte, perfecte, perfecte gehoorzaamheid van sy eie seun aan die kruis. En as gevolg van sy amazing, asemrowende gehoorzaamheid aan sy vader, het ek en jy morgen weer een kans om te leer hoe om gehoorsaam te wees. Amen. Hoe om te leer, want God wil met jou breek, my broer, my sis, en eindtijd al hoe meer, God gaan afskud, maar hy het te verwachten dat sy kinders gaan opstaan. Hy soek die aanbidders wat om in geest en waarheid sal aanbid, dier wat? Praktisch dier gehoorsaamheid. Hy soek dit. En dat die mense sal sê, wauw, en sê, as die mens daai God gehoorsaam, dan gebeur dinge. Daai 3, wat my nie wou aanbid nie, en ons gooi hulle in die 4, wie is daai 4 die 1, saam met hulle? En toe hulle uitkom, toe sê die goddeloze koning nie, wow, julle is nogal powerful oukies, hoor?
Toe sê die koning, jylle God is die enigste God. Jylle God is die enigste God. So as God sy kerk in die vuur gaan gooi, so dat die wereld kan sien wie loop saam met die kerk. Wie is die vierde een? In die vuur. Dan moet jy nie bang wees vir die vuur nie. Dan moet jy verstaan hoe om gehoorsaam aan God te wees. Nie vir die, not for the benefits. As ek dit, gaan die Here dit. As ek dit, gaan die Here dat. Maar, soos 1 miljoen keer gesê is, daar het die vriende wat vir die koning gesê, koning, ons God het mag om ons te red, ons God het mag om ons te beskerm, maar ons wil hy, u moet weet, dat as hy ons nie beskerm nie, en ons vergaan, en ons verbrand in daar die vuur, dat ons nog steeds nie sal buig voor u, of voor hy beeld nie. Hallo? That's a powerful life. Dis een verstandige man. Ok, op die rots, daar gaat ons. Next one. Want as iemand een hoorder van die woord is en nie een dader in die idee, soos een man wat sy natuurlijke gezicht sien is in een spiel, want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelijk hoe hy gelijk het. Wat hy van ons wil dalk vergeet. Right, next one. Die volgende vers. Maar hy wat diep insien, allemaal sê diep insien, in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly hy sal, omdat hy nie vergeetachtige hoorder is nie, maar een dader van die werk, gelukkig wees in wat hy doen. Dis die ou wat in die spiel kyk, hy kyk en het is so temporary, ek sien, change so hier en daar ding en daar gaat ek. Maar die ou wat nie net een spiel sien wat weerkaats, hallo, wat is die woord, dit is nie weerkaats, wat terugwys wat daar is. Hoe kyk jy diep in die spiel? Julle, jy ken ons die ou jeniekie waar die spiel, en dan is die ou gesigie daar. Wat is die ding nou weer? Spielkie aan die wand. Wie is die handsomeste in die land of soeies? Daar sê, nou, die spiel, allemaal sê, die spiel moet praat. En weet jy my boet, my sis, die spiel. Hallo, die spiel is die woord. Jy kyk, my broer, my sis, jy moet diep inkyk in die spiel. Dis freakie as jy diep in die spiel moet inkyk. Dis nie wat hy bedoel nie. Die een wat diep inkyk in die spiel is, jy kyk voorbij die dit wat jy superficially sien, dit wat jy net oppervlakkig sien, wat terugkom na jou toe van wat ek, en dit kom net terug na my toe. Kom net terug. Maar as ek diep inkyk, dan sien ek een ek, wat God besluit het hoe ek moet lyk. Sien ek een ek, wat uit God gebore is. Sien ek een ek, van wie ek kan wees, hoe ek kan leef, hoe ek een droomlewe kan hê, wat God vir my het. Dit beteken nie net maanskin en roose nie. Maar een kwaliteit lewe wat waarde het, een kwaliteit lewe waarvoor ek kan sê, Here, ek is dankbaar vir hierdie lewe. En ek sê dankie en ek eer u vir wat u vir my gegee het. Jy wat diep inkyk. Maar hoe gaan jy diep inkyk? Ek is eerstens bereid om dit te doen. Ek is eerstens bereid om te verander volgens die woord. Ek is eerstens bereid om hierdie gesindheid te verander dat hy so lyk. My hart te verander, my denke te verander dat hy so lyk, so dat my wandel so lyk. Want ek begin diep inkyk. Diep inkyk. Dis die type man wat sal sien en hy gaan het doen. Hy gaan het sien en hy gaan het doen. Want hy weet hoe om te kyk. Maar as ek net oppervlakkig kyk, jy kyk net na een spiel, na jouself. Weet jy, wat ook al die vijand vir jou gaan sê? Jy ver gaan het vaat. Die wereld gaan vir jou spiel gee en die spiel gaan praat. Kom ons sê, die spiel gaan praat. En die wereld gaan vir jou een spiel gee en vir jou sê, jy so een mens kan nie sê een vark, want die Heer het ook een vark gemaakt, ne? Jy tree op soos een gamadula, wat ook al. Die vijand gaan vir jou spiel gee. My boet, my sis, moet nie Bybel lees nie, hoor? Jong man, jong dame, moet nie Bybel lees nie, dis nie nodig nie. Maar verstaan het, die vijand, die moinkies, gaan vir jou spiel gee. As jy nie in hierdie spiel kyk nie, as jy nie hierdie spiel gaan optel nie, en in hierdie spiel in kyk,
daar gaan ander speels wees. Jy hoef hulle nie eers te vra om te kom nie. Hulle sal daar wees, hulle sal opdag. En hy speel sal vir jou sê, op grond van jou foute, op grond van jou tekortkoming, op grond van die onderwijser wat gesê het, jy is stupid, op grond van daaine wat jou beledig het, op grond van daaine wat nie vir jou dankie gesê het nie, net oor jou geloop het, kom ek verduidelik vir jou. Maar daar het speel gaan praat, maar is de mondkies en ander geesties en omstandighede in jou vlees wat gaan praat, wanneer hulle die speel voor jou sit. Hoe hard loop ek in die plek en dat ek veilig gaan wees, om net te weet wat hierdie spieel sê, deur die woord te doen, deur dat ek bereid is om te verander, deur dat ek bereid is om dinge recht maak in my lewe. Daai bereidheid, bid jy kan nie môre as ek perfek nie, glad nie, daar is nie manier nie. Gaan vra maar my gesin, of vra maar van die leiers, ach nie so twee leiers, die ander leiers dink ek is perfek. Is net Leander wat dink ek is nie perfect nie, skam vir jou. Ok, is ons nog hier, ouwens? Hey man, is julle nog hier? Hoor julle, asseblief, hoor en doen. Nee? God het ons die kapasiteit gegee. Jy sal gelukkig wees, allemaal sê gelukkig. Want jou geluk lê daarin, dat jy dit hoor en dat jy dit doen in 'n liefdesverhouding. Daar sê, ons gaan aan. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my, allemaal sê lief het, sal hy my woord bewaar en my vader sal hom lief en ons in hom toe kom en by hom woning maak. Soos wat ons ook baie keer al gesê het, dit beteken nie, vroukie, as jy my lief het, sal jy vir my breakfast in die bed bring. En dan sal ek jou lief hê en by jou kom woning maak. Jy kan ongelukkig die skrif nie so aanhaal nie. Ok, as jy my lief het, sal jy my woord bewaar. Wat beteken, as jy my lief het, sal jy my gehoorsaam. Sal jy my gehoorsaam. Wat sê God daarso? Dis nie manipulasie nie. Want ons anders gaan ons sê, weet jy, as jy vir my lief is, sal jy vir my 1000 rand gee. Dit is geklike, belaglike grappie van manipulasie. Maar hoe kan die Here dan sê, as jy my lief het, gaan jy dit doen. Hy sê net, hoe lyk hierdie liefde? As jy my lief het, as jy wil weet, hoe lyk hierdie liefde? As jy my lief het, kom ek maak liefde vir jou oop en sê, hoe lyk dit? Gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid. Maar weet jy, jy kry ou wat gehoorsaam is net, soos wat die duivel gehoorsaam is en sê, gaan in die naam van Jesus en daar gaat hy. Maar sy woord bewaar, beteken, ek bewaar hierdie concepte wat gaan oor gehoorsaamheid. Om sy woord te bewaar is meer as net gehoorsaam. Om dit te bewaar. Dit is vir my kostbaar om God te gehoorsaam. Dit is vir my kostbaar om te weet, hoe opereer God? How does he operate? What is his way of operation? As ek nou so kan stel. En die manier hoe hy die dinge doen, hoe hy die dinge doen, ek wil dit so doen soos wat hy dit doen, dit is bewaar. Dit is meer as gehoorsaam. Is julle hier? Julle is nog hier so. So dit is jou kwaliteit liefde. As jy sê jy het my lief, dan is daar nie 'n cheap liefde nie. Maar as jy sê jy het my lief en dit is nie cheap nie, dan sluit dit in die bewaar van my woord, van my gebooie, dat jy vir my sal luister en dit doen. En my vader sal hom lief hê, die realiteit van liefde sal vloei. Nou sal die vader jou lief hê, ek dog hy die wêreld so lief gehad dat hy sy seun gegee het. Ja, maar wat is hierdie liefde? Jy sal daai liefdesverhouding beleef. Daar sal 'n kwaliteit liefdesverhouding wees wat it will be alive. If you love me, not with a cheap love, but with a love that involves obedience, you will experience the love of the Father. Nie een gevoel van liefde eerste nie, maar die kameraadskap, die daar wees, die hart te deel, die wees by mekaar, die vervulling, dit sal daar wees, my broer, my sis, dit sal daar wees. En in die plek, gaan God werk. Hy gaan nie net by jou woon nie. Ons sal by hom woning maak. Jy maak 'n woning. Hy sal 'n woning maak. Hy sal jou deel maak van die woning, van sy perfekte droom waaroor hy gedroom het. Toe hy gedroom het en gesê het, ek soek baie meer as net die hemel. Die hemel is nie my woning nie. Ek soek nasies en ek wil by hulle woon. Dis my woning. Dis my droomhuis.
Kom ons sê ons is God se droomhuis. My broer, my sis, en hy wil jou vat en met jou en met jou en met jou en met jou 'n woning maak. Maak. En hy maak beteken hy gaan seker goed in my maak en goed in my verander. En dan gaan hy maak dat ek op sekere maniere moet verhouding hê met jou en met jou en met jou en jy met my en ek met jou en jy met daai een en die een wat langs jou sit en Hoekom gaan hy dit doen? Want hy maak jou 'n woning vir hom. Hy maak jou 'n woning vir hom. Die kerke gaan hulle issues begin los om mekaar net te oordeel, maar hulle gaan begin verstaan hoe om die Christus in mekaar te respekteer. Hallo? En hulle gaan nie ouens net daar buite kan staan en oordeel nie. Hulle gaan besef, maar Christus het so absoluut vir hulle gesterf soos wat hy vir ons gesterf het. En hulle is veronderstel om dit te weet. En is ons skande as hulle dit nie weet nie, want ons is veronderstel om vir hulle te vertel hoe ontsaglik kosbaar hulle is. Wat is skande? How unfair that we will not tell them that they are not rubbish. They were bought with a price. That's really unfair. As jy wil praat van unfair, dis unfair. Here gaan ons help. Amen. Daar sê, next one. Denk ons gaan nou amper klaar wees. Omdat die laaste een sou gewees het, wat jy kan neerskryf, Matteus 28 vers 19 en 20. Alle autoriteit is dan gegee aan my in die hemel en op aarde. Alle autoriteit is aan my gegee. Daarom, as jy verstaan dat die autoriteit aan hom gegee is, opereer deur onderwerping. God sê, your way of operating, the modus of operation. Hoe sê jy dit in Afrikaans? Modus van operandi. Daar sê, papi, die modus van operandi is die volgende. God sê, ek het die finale sê. Aan my is gegee al die gesag in die hemel en op aarde. Daarom, as jy, dit wil sê, voordat jy die opdrag kan vat, jy gaan nie die opdrag vat nie, jy gaan die opdrag nie gehoorsaam, ons praat van gehoorsaam, jy gaan nie, as jy nie onderwerp aan sy gesag nie, as jy nie glo hy die finale gesag nie, en ek praat nie van een opinie waarmee jy saamstem soos wat jy hier sit nie, ek praat van as jy uitgaan, en jy besluit, jy onderwerp aan jou moegheid, jy onderwerp aan jou verapgeheid, jy onderwerp aan jou sukses, jy onderwerp aan jou, wat wil jy het nog doen? Negativiteit, jy onderwerp aan jou opinie, want jy hierdie reg gegee aan jou opinie om te sê wat hy wil. En jou opinie het so harde stem, dat God se stem wat in jou is, wat jy ken, dat jy raas so met jou opinie, die opinie het so harde stem, dat jy kan nie hoor wat God vir jou sê nie. Stop daai ereplek wat jou opinie 'n stem gekry het. Dit klink freaky as ek nou sê jou opinie het 'n stem. Almal het 'n opinie, maar ek kan my opinie ignoreer. Ek het 'n opinie. En as ek vir jou kan vra opinie oor 1000 goed, gaan jy dit nou kan sê, maar weet jy, jy het nie nou gedink aan daai opinie nie. Jy het nie nou al daai opinies nou 'n stem gegee nie. Is jy met jy? Hierdie woord moet 'n stem word in jou hart. Verstaan jy, die Here, vat van my weg, van my ore, die geraas van julle feeste, die geraas van julle aanbidding, want daar is nie 'n stem in dit nie. Jy mag daar 'n stem wees, my broer, my sis, in jou aanbidding. Mag daar 'n stem wees in jou opinies, en dit is die stem wat jy die meeste sal eer, aan wie jy onderwerp, en dit is die stem van God. En hoe meer jy aan hom onderwerp, hoe meer word het net hy wat praat. Hoe meer jy net onderwerp, hoe meer die ou wat aan mee toe gaan. Sê ons nou weer die ons. Wat is een van die grootste goed? Hoekom die stupid goed wat ons moes doen, net 'n paar van ons, ne? Wat, jy moet hard, dan moet jy staan, dan moet jy draai, dan moet jy links, dan moet jy reg, dan moet jy dit, dan moet jy dat, dan maak jy die pas, dan moet, al die stupid goed, man, vir wat? Jy leer om te luister. Jy leer om omhulle te reageer. En as jy nie stupid is nie, gaan jy reageer.
Ons het so 'n paar oulike ouens gehad. Ek weet nie eens meer wat daai bevel nie. As jy nou reguit aanmarseer en dan moet jy nou, dan kan jy so links gaan of jy kan binne 'n sekonde so links gaan dat almal loop so en die volgende oomblik loop almal so. Kan iemand dit onthou? Nee. 3 3 3 3 3 almal ons moet so 3's, né? En dan loop jy vorentoe marseer en volgende oomblik dan sit links. Maar as jy links swenk nie, ek weet nie meer wat is dit nie. Maar jy gaat dit vorentoe en volgende sekonde, dan gaat jy soontoe. En allemaal weer beweeg so. Ja, vra my, ek was die langste, ek was merker. Jou, moet jy eerste wees, na die hardloop. Want dat nie nou meer nie, maar die tyd. Maar wat leer jy? My broer, my sis, jy leer om te gehoorsaam. En God gaan op jou lewe, God gaan jou baie keer vra om patetiese goed te doen. Om goed te doen wat jy voel. Dit het geen sin nie, man. Hoekom moet ek nou, jy gaan ons nou nie voor die vijand nou so maak en dan stop en dan so en da. Wat is dit? Jy leer gehoorsaamheid. Jy leer om te onderwerp. Jy leer om die stem te herken. Jy leer om te regeer op 'n stem wat nie jou stem is nie, wat nie jou opinie is nie, wat nie jou manier van kyk nie, jou manier van doen nie, wat iemand anders se manier van doen. Daai ou besluit namens jou, daai ou sien iets wat jy besluit, ek sien dit nie. Daai ou besluit en jy kies om hom te vertrou met wat ook al se keuse hy maak. Wat ook al se keuse hy maak. Jy gaan dit nie bevraagteken nie en as jy nie stupid is nie, gaan jy dit nie bevraagteken. Die gekheid is, baie keer dink ons is slim, deur dit te betwyfel en te redeneer oor 'n klomp goed. Maar as ek leer om slim te word, deur gekkelike goedjies wat die Here dalk môre gaan van jou vra, vanmiddag gaan vir jou gaan vra, klein goedjies. Dis wanneer jy lewe kan hê, dis wanneer jy jou lewe kan hê, wat God kan kom en by jou woning maak, en He makes His home with you. He's not just coming have a home with you. He makes His home. Die proces. Mag ons dit as 'n voorreg sien. Amen. Is ons nog hier? Ek is eintlik nie eens meer by die skrif nie, maar ons sluit ons maar net lekker aan. Nee. Ons is eintlik maar by Matteus. Hoekom sê julle dit nie vir my nie? Jy weet. Matteus 28, 19, 20. Jesus wat sê, alle mag is aan my gegee. Ek het die finale gesag in die hemel en op aarde. Daarom. Gaan heen. En maak disippels van al die nasies. Gaan jy gaan? Ja. Jy gaan beweeg, jou lewe gaan beweeg. Gaan heen en bring bitterheid. Gaan heen en maak seker dat ander mense ook offense het. Gaan heen en gaan bespreek daai foute van daai ou agter sy rug. Gaan heen en maak seker daar's gif uit die hel uit. Maak seker daai tong van jou wat aangesteek is uit die hel uit gaan brand, daai helse vuur in ander mense se lewens ook. Dis nou nie een van ons nie in Jesus naam. Nee, dis nie ons nie. Maar jy is gegaan en jy gaan reageer op 'n stem. Jy gaan reageer op 'n autoriteit soos wat ons heel in die begin gesê het. Jy sal 'n slaaf wees tot wie jy jou beskikking stel. En as jy nie kies om jou tot beskikking te stel van aan God en sy woord nie, weet die vyand, hy kan besluit aan wie jy jou tot beskikking stel. Bottom line, gaan jy, maak disippels. Wat is dit nou? Begin het God gemaak, nou moet jy maak. Mense moet word soos wat jy is. Yes. Maak disippels van al die nasies. Disippel is 'n ou wat in 'n sekere lewenstyl het. Hy het 'n sekere patroon. Hy is 'n sitting modus van operandi. Hy het 'n sekere styl van leef. En die grootste ding van daai task force, van daai spesmagte is hulle het die ontsaglike skiel om onmiddellik te reageer. Daai brandweer is pateties, hoekom? Eerstens, want hulle reageer nie eers. Die brandweer ookies, wat ten minste iets kan doen, is die ouens wat eerstens reageer. Of daar nou altyd genoeg water is, of nie, weet ek nie. En keer toe net nadat ons die plaas gekry het, was hier 'n vuur. Maar die klomp studente is allemaal op die bakkie en op die dit en dat en dat. En lekker gelag. Die een het 'n roomysbak met water. Die een het 'n waterbottel. Nou vat dit dinges. Maar ag, die opregtheid was baie mooi geweest.
Hier kom ons aan by daar voor een van die pastore wat 'n vuur vir ons georganiseer het. Maar die vuur is seker 4-5 meter hoog. Jo. En toe ons daar aan die ander kant oorkom, toe sien ons gelukkig die brandweer, maar jy sien hier daai groot spuit wat ons so spuit hierso by die ingang van hierdie hek. My boet my sis, mag ons leer deur die woord om deel te wees van daai spesmag, as dit daai brandweerspan wat weet hoe om die water hy, hoe om die tuinslang, die brandslang reg te koppel en waar aan te sit en waar, dat ons nie aankom hier so na 'n vuur wat in die nasies brand, 'n vuur wat skole en mense eintlik vernietig, jong mense kan vernietig, en ons gaan met ons bakkie of ons koffiebeker met en ons tjoe, allemaal maak so tjoe, net kry op 'n serie gesig, tjoe, kom ons try weer, 1, 2, 3, tjoe, vir die wat nie te heilig was om dit te doen nie. Ach nee, kom ons los die getjoe tjoe, en kom ons wees bereid om te leer, kom ons wees bereid om in te kyk, so dat ons deel kan wees van daardie span, wat in excellence sal kom, en nie bang is vir hy vuur nie. Amen. Gaan jy maak disciples doop in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees, en dan, leer hulle om baie te weet, daar is hy. Enig iemand wat ek kan vang nou, wat nie die Bybel ken nie. Leer hulle om baie te weet. Nee. Leer hulle om alles te onderhou. Teach them to obey. Almal sê obey. Ok, julle het nou baie gehoor. Teach them to obey. Teach them to obey. And as you, if you taught them how to obey, see, dan, kyk. Dan sê nie net, jy glo ek is met jou nie. Kyk, jy sal sien hoe ek met jou is. And see how I will be with you till the end of the age. Leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle tot die einde van die wêreld. Tot die volëinding van die wêreld. Is julle nog hier? Maar my broer, my sis, fokus op die goeitjies, fokus op jou issues, en kyk, sê die issues, ek sal met jou wees, tot die volëinding van die wêreld, tot die einde van die wêreld, tot die dag wat jy sterf, tot die dag wat Jesus jou kom haal, daai issues sal met jou wees, as jy fokus op hom, as jy hom 'n stem gee, as jy reageer op hom, as jy eintlik hom gehoorsaam, en dan vanuit vetopgeheid, dink wat jy wil, sê wat jy wil, daai gedagtes eer, en respect het vir daai gedagtes, en volies goed doen en sê. Ek sê eerstens, Here help my, weet nie of daar nog mense moet uitkom in bekering nie, maar mag die Here ons help. Mag die Here jou help, want my boet, my sis, God wil homself op 'n spesiale manier aan jou openbaar. Nie die vorige skrif sê, ek wil by jou woning maak. Hierdie skrif sê, kyk, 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 ek daag jou uit om te kyk hoe ek met jou gaan wees. As jy verstaan hoe om my te gehoorsaam, en jy geleer het hoe om my te gehoorsaam, Here, kom en help ons, ons het U nodig. Vader, ek bid vir elke man, vrou in hierdie plek, ek bid dat ons sal deur die genade, deur die leiding, deur die woord, sal inkyk in daardie spieël wat U vir ons gee, inkyk in 'n spieël wat vir ons sê, wie kan ons wees, inkyk in 'n spieël wat vir ons sê die droom wat U vir elkeen van ons lewens het, Here. Inkyk in daardie spieël. Open ons oë. Raak elke man en vrou aan in hierdie plek, Here. Dat watter spieël die vyand ook vir hulle gee van hoe hulle dit nie maak nie, hoe hulle eintlik 'n failure is, hoe hulle eintlik hulle altyd reg is en die ander verkeerd is, hoe hulle swak is en hoe, Here, vandag wil ons daai spieels weggooi, ons wil daai spieel stikken breek, en ons sê, ons kies vandag om respect te hê vir een spieel, en dit is die woord van God, en ons vra Heilige Gees, help ons om nie net die woord te sien nie, maar in te kyk die Heilige Gees.